Hallo maatjies, baie welkom. Dis Tannie Andreet en Karin. En dis tyd vir My Tyd met Jesus. Vandag se storie se naam is Dankie vir die brood. Hierdie brood is so lekker, mamma. Dankie, sê Michael. Sien, vir ons om hierdie brood te hê, was dit nodig vir God om reën te stuur en die son en vir mense om die graan van die lande af te haal. Hulle moes dit toe in meel maak en vir die bakker vat en toe moes hy dit in brood verander. En mamma moes na die bakkery toe gaan om die brood te koop, sê Michael. Ja, dit is waar. As ons almal saamwerk, dan kry ons lekker dinge. Maar dis God wat aan die begin is van alles. Is dit 'n mooi storie, Karin? Dis pragtig. Ja, dit sê vir ons dat al die lekker dinge wat ons het, is as gevolg van God wat aan die heel begin dit moontlik maak. Want ja, ons koop die brood by die winkel, maar as God nie die reën gestuur het vir dit om te groei in die grond nie, dan sou daar nie grond gewees het om die brood te bak nie. So, as die Bybel sê dat God is die gewer van alle goeie gawes, dan is dit wat dit beteken. So wat kan ons leer? Dink jy dis goed vir ons om saam te werk? Mhm. Hoekom dink jy moet ons saam werk? So dat ons 'n gelukkige gesin en familie het en 'n lewe. En hoe is dit as mense nie saam werk nie? Lewe is baie sleg. Is dit? Ja, want die ding is, as net een persoon in die groep nie wil saam werk nie, dan maak dit baie keer alles stadig, nê? Of het maak dit onaangenaam, want hulle het 'n slegte houding of dit maak het ook nie lekker om hulle te speel nie. Ja, want dit is net nie, hulle wil nie saamwerk nie. Ons moet allemaal as 'n span saamwerk en ons moet mekaar waardeer. Wat beteken dit om te waardeer? Dit beteken om mekaar lief te hê. Ja, en weet jy hoe jy iemand kan waardeer? Net eenvoudig om te begin om vir hulle dankie te sê. Vir elke klein dingetjie. Soms dink jy, ag, maar hierdie persoon doen dit elke dag. Jy weet, byvoorbeeld maatjies, dalk maak mama elke oggend vir jou ontbyt en jy dink, ag, dit sy moet dit mos doen. Maar dit gaan so baie vir haar beteken as jy môreoggend opstaan en dan sê jy ontbyt op die tafel sodat jy sê, ag, mama, baie dankie dat mama die kos maak. Dit laat haar baie geliefd voel en dit voel dat jy waardeer wat sy doen. So gaan ons probeer om die mense om ons te waardeer vandag, Karin. Mm-hmm. Ja, ons gaan. Wat sê ons Bybelvers, Karin? Waar is hy? Dit staan in Matteus 6 vers 11 en dit sê, gee ons die porsie brood wat ons vir vandag nodig het. Ja, so God is ook besorg oor ons daaglikse behoeftes. Nee, en in die gebed wat Jesus vir sy disippels geleer het, want dis waar daai versie uitkom, sê hy daarso dat ons kan bid en vir God vra om ons vir vandag die goedjies te gee wat ons nodig het en hy sal dit doen. Karin, sal jy vir ons bid? Sê vir die Here dankie vir die son en vir die reën en vir al die goedjies wat saamwerk om vir ons brood elke dag te voorsien. Okay. Dankie, liewe Jesus, vir die son en die reën en alles wat saamwerk om vir ons te help om brood te maak. In U naam, amen. Amen. Dankie, maatjies, dat julle saam geluister het en as julle vanaand 'n lekker toebroodjie eet, hoop ek julle onthou hierdie storie, nee? Jep. Ons sien julle volgende keer vir My Tyd met Jesus. Tata! Thank you.